Op hierdie stadium gaan ons net vir u 'n verduideliking gee van die kaart ten opsigte van die 11 boodskappe wat op die DVD is, sodat u wanneer u na die DVD's kyk, u kan verstaan en kan sien waar op die kaart is ons by die spesifieke boodskap. Byvoorbeeld wanneer ons praat oor die tekens van die tyd, of oor die wegraping, of oor die groot verdrukking, dat u kan sien op die kaart waar dit pas. So as ons begin by die begin van die kaart, en dit is ook 'n kronologiese uiteensetting en voorstelling van die boek Openbaring. Met ander woorde, in Openbaring 1 kan ons nou nie op die kaart aanbring nie. Dis die gesig wat Johannes daardie Sondagmôre van Jesus sien. Maar dan gee die Here Jesus aan Johannes sy openbaring. Dis die openbaring van Jesus aan Johannes. Johannes skryf wel die boek Openbaring, maar dis Jesus se openbaring aan Johannes. En dan begin hy met hom met die 7 gemeentes. Dis hoekom hier 'n kerk sien. Dis die boek Openbaringe hoofstuk 2 en 3 gaan u die 7 gemeentes vind. Dit begin by Efese, die eerste eeu na Christus, en hy loop dan deur na die laaste gemeente Laodicea. Dis die lou toestand van die kerk. Die Here sê daar in Openbaringe 3 vers 17, omdat jy nie warm of koud is nie, maar lou. Die kerk het lou geword. In vers 20 sê Jesus, ek staan aan die buitekant en ek klop. As jy my stem hoor en oopmaak, sal ek inkom. Jesus is aan die buitekant van die kerk. Hy is aan die buitekant uitgeorganiseer. 'n lou geestelike toestand, 'n teken van die tyd in die laaste dae. Dit is ook die tyd waarin ons die tekens van die tyd sien, waarvan Jesus byvoorbeeld in Matteus 24 praat, en ons op ander plekke in die Bybel ook kry. Die laaste dae, van die tyd van die oorloë, die pestsiektes, die hongersnode, die opmars van die anti-kris, een wêreldregering, die nuwe wêreldorde en al daardie dinge. Dis wanneer u nou hierdie 4 strepe sien, dan sien u hulle beweeg in 'n trechtervorm in. Dit is die 4 strepe stel al die volke op die aarde voor. Die Bybel deel al die volke in 2 groepe. Ons het die swart streep daar as die boknasies en die grysstreep as die skaapnasies. Die groen streep stel die Jode voor, want daar is nie minder as 3 plekke in die Bybel waar die Here duidelik in sy woord vir ons laat opteken dat die Jode is 'n aparte volk van al die volke op die aarde. En dan die rooi streep stel al die kinders van die Here voor uit al 3 daai groepe. Uit die Jode, uit die bokke, uit die skape, al die bloedgewastes uit al die volke, tale, stamme, nasies. So praat ons dan met u oor die tekens van die tyd hier in die drukgang se inloop na die bottleneck toe, hier kort voor die koms van die Here Jesus. Dan sien ons die rooi streep wys met 'n pyltjie op. Ons kry dan die wegraping in Openbaringe 4, waar hy sê, kom op hierheen, en ek gaan vir jou wys wat na hierdie 7 kerkstadia moet gebeur. Nou die 7 kerkstadia, die volmaakte genadetyd, Pinkstertyd, van Pinkster af, tot en met die wegraping is die Heilige Gees uitgestort. Is dit die Heilige Gees dispensasie, of die Pinkster dispensasie, of die bruidskerk dispensasie, waar die Here besig is om vir 'n bruid by mekaar te maak uit al die volke, tale, stamme en nasies. Dan sien ons in Openbaringe 4 vers 1, as hierdie tyd uitgeloop het, dan sê hy na hierdie dinge, sien hy kom op hierheen, en dis hoekom u sien die kerk word opgeneem, en jy sal nie weer van die gemeente, die eklesia, of die bruid, of die kerk, of die gemeente van die Here lees. Na Openbaringe 4, sal jy in die res van Openbaringe nie weer die woord kerk of gemeente kry nie. Hy is weg. Wanneer die Here verder deel met wat op die aarde aangaan, is die kerk nie meer daar nie. Kom op hierheen. En dan is Johannes in die hemel, en daar sien hy in Openbaringe 5, hoe dat daar gesoek word na iemand wat die boek met die 7 seels kan oopmaak. En daar sing die kinders van die Here, juis, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u het ons met u bloed gekoop uit elke volk en taal en stam en nasie. Ons sien dus daar die bloedgewastes nou in die hemel,
En wanneer ons dan met mekaar praat oor die Bema oordeel in 2 Korintiërs 5 en elders, dan vind ons die kinders van die Here wat daar sal staan. En Paulus sê daar in 2 Korinte 5 vers 10, ons kinders van die Here, moet almal daar verskyn en daar gaan ons loon kry. Dis die krone, die 5 krone, wanneer u na die boodskap oor die Bema luister, dan is ons by daai deel. Dit is met ander woorde, kort na die wegraping, vind ons dan die Bema oordeel. Nou ons laat die kinders van die Here dan daar. Na die Bema oordeel gaan hulle vir 7 jaar bruilof vier, vir elke dag 'n jaar, volgens Joodse tradisie, want volgens Joodse tradisie het hulle 7 dae bruilof gevier. U kan dit in die Ou Testament telke plekke kry. Jakob byvoorbeeld het vir 14 dae bruilof gevier, want hy is met die 2 sissies getroud. Eers 'n week bruilof gehou met Lea, en toe later nog 'n week met Rachel. So vir elke dag van die week 'n jaar, gaan ons 7 jaar bruilof vier. Nou daaroor het ons nou nie 'n boodskap gebring nie, ons laat dan die kinders van die Here, ons kom terug, wanneer die Here Jesus dan in die hemel, in Openbaringe 5:6, vers 1, die eerste seël oopmaak van die boekie met die 7 seëls, dan kom die Antichrist, die ruiter op die wit perd. Dis nie Jesus nie, want Jesus maak die boekie in die hemel oop, hy breek die seels, en dan kom die Antichrist, 'n ruiter op 'n wit perd met 'n boog in sy hand sonder pyle, en is vir 'n kort rukkie vrede, want die wit perd is simbool van vrede, maar as die Openbaringe 6 nou lees, die tweede seël, dan spring hy op 'n vuurrooi perd met 'n groot swaard, neem die vrede van die aarde af weg, dit spreek van oorlog, dan spring hy op 'n vaal perd, 'n swart perd, hongersnood en dood. En sien ons, so maak die Here Jesus in die hemel dan die 7 seels oop, dis die aanbreek van die groot verdrukking vir 7 jaar. Die 7 jaar van verdrukking vind ons dan in hierdie tyd, waar ons die 7 seels kry, die 7 basuine van God se oordele, en dan ook die 7 laaste kruike of skale van God se 7 laaste pla. In die middel van die groot verdrukking vind ons die ou draak, die sataniese drieheid, want die ou slang was mos maar van die begin af daar, van Adam en Eva se tyd af, en het God in Genesis 3 hierdie aarde vervloek as gevolg van Satan se inkom en die sonde. Ons vind dan die sataniese drieheid in die kern van hierdie 7 jaar van groot verdrukking in Openbaringe 12, met ander woorde Openbaringe 6 begin met die seels, hy loop aan na Openbaringe 8 na die basuine, en hier by Openbaringe 10, dan in Openbaringe 12 en 13 vind ons die sataniese drieheid, en dan kry ons weer in Openbaringe 16 die laaste 7 skale of kruike van God se afgemete oordele op die aarde. Dis die 7 jaar van groot verdrukking wat ons dan hier vind, waarvan die Bybel praat in Matteus 25 en sy beskrywing dan in Openbaringe, van Openbaringe 6 vers 1 af, tot hier by Openbaringe 19, wanneer ons dan kom aan die einde van hierdie groot verdrukking, en Jesus kom met sy bruid, en hy land op die Olyfberg. Sagaria 14 sê dan vir ons, Jesus land op die Olyfberg, en dit split in 2. Ons sien dus die wederkoms van die Here Jesus in 2 fases. Die eerste fase, die wegraping, wanneer hy sy kinders kom haal, en dan vir 7 jaar bruilof met hulle vier, en dan die tweede fase, wanneer hy met sy kinders kom, en op die Olyfberg kom staan. Nou dan eindig hy die 7 jaar van Antichrist se tirannie en sataniese regering op die aarde, want hy lewer die slag van Armageddon in Openbaringe 19. By daardie slag, wanneer hy daardie leers wat daar versameld is in die dal van Megiddo of die dal van Josafat in Israel, dan vang hy ook die ou duiwel, jy sien die oranje daar, en hy bind hom vir 1000 jaar. Dit lees ons alles in Openbaringe 20, daar van vers 1 af. Vang die Here dan ook, wanneer hy by sy wederkoms kom, en die slag van Armageddon leef, die vyhandige nasies, wat soos vir ons vir u op die kaart wat u daar gesien het, die wêreldkaart en die kaart van die Midde-Ooste, dit gaan oor Israel, die ou klein landjie, wat hulle wil inneem, en wat hulle ook wil hê, terwyl hulle al so 'n groot stuk van die aarde besit. En sien ons, dit gaan oor Israel, wat van die kaart afgevee moet word. En die laaste aanslag
sal by die slag van Armageddon wees, wanneer hulle finaal vir Israel wil uitwis. Nou Sagaria sê in Sagaria 13, by daardie geleentheid wis hulle 2/3 van die Jode uit, maar 1/3 bly oor. Dan kom die Here Jesus en hy verhoed 'n totale uitwissing van sy volk, want die Jode bly sy uitverkore volk. En ons het gesien, hy vang dan die ou duiwel, Openbaringe 20, en wanneer u dan lees van die wederkoms en die slag van Armageddon in Openbaring 19, en die vang van die duiwel en sy binding vir 1000 jaar, Openbaring 19 en 20, wanneer ons praat oor die wederkoms, die tweede fase, en die slag van Armageddon, vind ons dit hier. En dan die bok en die skaap nasie oordeel, want wanneer hier die 1000 jaar aanbreek wat die duiwel gebind is dit mos die 1000 jaar van vrede. En dan, omdat die Here al die nasies net in 2 groepe deel, net die bokke en die skape, sien ons dan dat hy skei die bokke en die skaapnasies van mekaar. Daardie bok en skaapnasie oordeel is totaal 'n ander oordeel as die Bema oordeel. Dis ook 'n ander oordeel as die wit troon oordeel. So by hierdie bok en skaapnasie oordeel, jy moet nou oplet dat hierdie bok en skaapnasie oordeel is na die 7 jaar van groot verdrukking. Dit is nie dieselfde oordeel as die Bema oordeel nie. Daar's net kinders van die Here. Hier is dit nasies, 2 groepe nasies, bok nasies en skaap nasies. Dis ook 'n ander oordeel as die wit troon oordeel, wat jy ook by daardie boodskap sal sien aan die einde, na die 1000 jaar van vrede. Daar word elke ongeredde, persoonlik, afsonderlik, waar hy vir homself rekenskap gee en sy naam in die boek van die lewe gesoek word. So jy sien dis 'n aparte oordeel hierdie na die 7 jaar verdrukking, voor die 1000 jaar van vrede. Want nou gaan die Here besluit in hierdie oordeel, watter nasie saam met sy volk, die Jode, in sy koninkryk, waar Jesus die koning van die konings sal wees, en die koning van die Jode op die troon van Vader Dawid, dan oordeel hy die bok en die skaap nasies. Die bok nasies gaan doderyk toe, om te wag vir die oordeel, want dis ongeredde mense. Jy moet onthou, dat hierdie mense is ongeredde mense. Dis mense wat agtergebly het toe Jesus sy kinders kom haal. Hulle kom uit die groot verdrukking uit. Hulle het hulle nie bekeer nie. En nou skei die Here hulle. En net soos wat hy in Numeri 16, die aarde se mond laat oopskeer het, en lewendig het Korag, Datan en Abira, wat in rebellie, 'n Satans bende was, lewendig in die doodryk af is. Nou van hierdie vrede lees ons, en u sal al die skrif kry, wanneer u kyk na daardie boodskap oor die vrederyk, dan is dit hierso. Maar wie gaan almal in hierdie vrederyk wees? Wel, die kinders van die Here gaan daar wees, want ons kom saam met Jesus. Kyk en dan verder, dan sien jy ook die Jode gaan daar wees. Jy sien dat die Jode dwars deurkom, hulle gaan daar wees. So sal die Here ook hierdie bok nasies in die doodryk inwerp. Terwyl die skaap nasies, die grys sien nie, gaan dan saam met die Jode in die 1000 jaar van vrede in. Aan die einde van die 1000 jaar moet die duiwel vir 'n klein tydjie losgelaat word. In Openbaring 20 vers 7 en 8 gaan hy vir 'n klein tydjie weer losgelaat word. Want u sien, ons wat nou hier lewe terwyl die duiwel nog los rondloop, moet kies tussen Jesus en Satan. Ons word deur die duiwel versoek. Ons word deur hom geterroriseer. Hy loop rond soos 'n brullende leeu. Hierdie mense wat in die 1000 jaar is, sal niks weet van 'n Satan nie. Kinders wat hier gebore sal word en groot word, sal niks weet van 'n Satan nie, want daar is nie een nie. Daar is nie 'n duiwel nie. Hy's weg, hy's gebind. Maar nou moet hulle ook mos kies soos wat ek en jy moet kies. So dan word die duiwel losgelaat en sal die ongeredde mense uit die 1000 jaar, baie van hulle sal agter die Satan aanloop, hy gaan hulle verlei, soos wat hy Adam en Eva verlei het, soos wat hy vandag nog baie mense verlei. So sal hy hulle dan verlei. En sê die Bybel, gaan daar weer 'n Satans bende. Hy noem dit die Gog. Die Gog is sommer maar net 'n naam vir so 'n sataniese bende. Dis nie 'n spesifieke volk nie. Hierdie Gog mense wat agter Satan aangaan, dan sal die Here die Satan vang en hom in die poel van vuur werp. Dan vind ons die wit troon oordeel of die oordeelsdag, dis wanneer die einde kom.
Want 2 Petrus 3 vers 10 sê dat hierdie aarde gaan verbrand en vernietig word. Die Here het hom gemaak in 6 dae, het die Here die hemel en die aarde geskape en alles wat daarop is. Hoe lank gaan dit staan? Dit staan nou al vir 6000 jaar. Dit gaan staan vir nog 1000 jaar. So dit gaan vir ten minste van Adam en Eva af tot aan sy einde 7000 jaar wees, plus. Op God se almanak, ons weet nie wanneer dit is nie. Maar dan sê Petrus, ons weet, hierdie aarde gaan verbrand, hierdie aarde gaan tot niet gemaak word. As jy by Openbaringe 20 kom, dan vind jy dat by die wittroonoordeel staan daar, dat die doderyk gee die dode. Die doderyk gee al die dode. Hulle staan daar. En hulle word almal nou geoordeel. En dan sal jy ook sien dat die doderyk is die 4de en die dood die 5de wat in die hel gewerp word, sê Openbaring 20. Die 6de in die hel is die mens, die verlorenes. Jy moet oplet dat by die wederkoms vang die Here die duiwel en hy bind hom, maar die dier en die valse profeet vang hy ook. Hulle is die eerste 2 wat direk in die poel van vuur gewerp word. Die poel van vuur is berei vir die duiwel en sy engele, sê Matteus 25 vers 41. Hulle is die heel eerste 2. Dan kom die Satan daar in Openbaring 20 vers 8 en 9 en 10. En dan sê die Bybel, dis waar die dier en die valse profeet is. Hulle is dan al 1000 jaar hier, dan kom die Satan in. Ons sien dus baie duidelik, dwars deur al hierdie dinge, sien ons duidelik 'n kronologie. Dinge volg op mekaar. Jesus kom byvoorbeeld eers, en hy lewer die slag van Armageddon. Hy vang die duiwel, en hy vang die dier en die valse profeet. Die duiwel gebind, valse profeet in die poel van vuur. Dan die oordeel van die bok en die skape, en dan die 1000 jaar, en dan aan die einde die Satan losgelaat, en dan is hy die 3de een in die poel van vuur. En wat ook baie belangrik en interessant is om te weet, dat hierdie aarde, net soos wat die Here 'n begin vir hom gehad het, en 'n begin vir alles gehad het, is daar 'n einde van dit alles. So, hierdie hele aarde, hierdie hele bedeling, alles, gaan God aan 'n einde maak. Die einde alles gaan wees, al die duiwel en sy kinders in die poel van vuur, en die kinders van die Here saam met hom oor na die nuwe hemel en die nuwe aarde. Openbaring 21 is baie duidelik, die nuwe Jerusalem, die nuwe stad, en 2 Petrus 3 vers 13 sê, daar's 'n nuwe aarde aan die kom, en Petrus het dit voorspel, en die Here Jesus openbaar dit aan Johannes. Met ander woorde, dan is hier nie meer 'n duiwel nie, hier is nie meer sonde nie, hier is niks meer nie. As jy dan Openbaring 21 en 22 lees, dan sien jy, dis waar die kinders van die Here vir ewig in heerlikheid op die nuwe aarde saam met die Here gaan wees. Die bruid, natuurlik in die bruidstad in Jerusalem, die bruidstad. Hy kan nie op Suid-Afrika staan nie. Hy's 4,7 keer groter as Suid-Afrika, wat sy oppervlak aanbetref, sy vierkant oppervlak, is 4,7 keer groter as Suid-Afrika. Hy kan nie op Suid-Afrika staan nie. So groot is die stad alleen. En hy gaan op die nuwe aarde staan. Nou in die nuwe stad gaan die kinders van die Here dan woon, en buite op die aarde gaan dan hulle wees wat nie bruid was nie. Al die Ou Testamentiese gelowiges, almal wat uit die groot verdrukking en uit die 1000 jaar van vrede uitkom, hulle is nie kinders van die Here nie. As hulle die Here Jesus gekies het in hierdie tyd, is hulle ook daar. Al die Ou Testamentiese gelowiges, Abraham, Isak, Jakob, Jesaja, Jesegiel, Daniel, al die godsmanne, al die ander kinders van die Here, al die ander gelowiges van die Ou Testament, hulle gaan daar wees, maar hulle is nie bruid nie, want die bruidskerk is net van Pinkster tot by die wegraping. Ons sien dus, hulle gaan op die nuwe aarde woon. Hoe dit daar gaan wees, weet ons nie, die Bybel sê nie. En of daar weer mense gaan wees, vlees en bloed, dit sê die Bybel ook nie. Dit gaan ons wag en sien, 'n wonderlike tyd. Maar ons sal daar wees, met verheerlikte liggame, om vir ewig saam met die koning dan te heers op daardie nuwe aarde in die nuwe stad. Nou ons sê altyd, ons gaan hemel toe eendag. Ja,
as jy nou doodgaan, kan jy maar die paradys, die hemel noem, die plek van plesier, maar eventueel, aan die einde van dit alles, wanneer die Here hierdie ou aarde vernietig het, en alles verby is, en die oordeelsdag aangebreek het, en die Satan en sy trawante vir ewig in die poel van vuur is, dan sê die Bybel is daar 'n nuwe hemel, en 'n nuwe aarde, waarop ons gaan woon. Hy het dit gemaak alles, hy het hierdie oue gemaak, hy gaan 'n nuwe een maak. As u dan dus na die boodskappe gaan luister, dan sal u dan al hierdie op die kaart kan naspeur en kan sien waar dit inpas. Baie duidelike kronologiese volgorde, as ek ten slotte kan opsom, kom ons kyk mooi stadig. As jy die boek Openbaringe lees, dan begin dit Openbaringe 2 en 3 met die 7 gemeentes, wat uitloop na die laaste dae toe, net kort voor die wegraping, Openbaringe 4. Openbaringe 5 is in die hemel die gesig, waar die lam die boek met sy seels vat. Dan begin Openbaringe 6 met die koms van die Antichrist, die 7 jaar van groot verdrukking, die wederkoms van die Here Jesus sigbaar, die tweede fase van sy koms op die Olyfberg, die slag van Armageddon, die duiwel gebind, die bok en skaap nasie oordeel, valse profeet en antichrist in die poel van vuur, 1000 jaar van vrede, duiwel vir 'n kort rukkie losgelaat, dan kom hy in die hel, en dan kry ons die wit troon oordeel of die oordeelsdag, en al die ongereddes ook hel toe, of poel van vuur toe, ons op die nuwe hemel, op die nuwe aarde, in die nuwe hemel, in die goudstad, Openbaringe, ons kry dus dan, Openbaringe 19, die wederkoms, 20, die 1000 jaar van vrede, 21, 20, en van vers 11 af, die wit troon, en dan 21, 22, die nuwe hemel en die nuwe aarde. So dit gee vir u 'n kronologiese uiteensetting van die boek Openbaring. Hoop dit sal vir u help, wanneer u na die verskillende boodskappe luister, om te sien waar op die kaart dit alles inpas. Baie dankie. Vriende, ek gaan afsluit. Daar's 'n plek wat hy berei vir sy kinders. En ek sluit af met die woorde van 1 Korintiërs 2 vers 9. Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Ek kan dit nie vir u beskryf nie, want my oog het dit nog nooit gesien nie. Ek kan dit nie vir u beskryf nie, want my oor het dit nog nooit gehoor nie. Ek kan dit nie vir u beskryf en vir u vertel nie, want ek kon in my rykste verbeelding in my hart dit nog nie uitdink nie. Wat 'n oog nie gesien, 'n oor nie gehoor, in die hart van 'n mens nog nie opgekom het nie. Geen mens met die rykste verbeelding kon nog ooit daai plek skilder nie, beskrywe nie, nie in sy rykste verbeeldingsvlug nie. Hoe moet ek dit doen? Onbeskryflik mooi, onbeskryflik heerlik, onbeskryflik, ek kan nie, maar dit wil ek vir u sê, jy sal net daar wees, as jy weet, Jesus is jou verlosser, en jou saligmaker, jy sy kind. As jy daar die getuienis nie het nie, as jy nog nie weet van daai dag, wat jy as 'n sondaar jou hart, jou lewe vir Jesus gegee het, hy jou sondes met sy bloed kom reinig, jou kom verlos het, jou kom skoonmaak het, jou vergewe het, jou uit jou sonde uitgehaal het, ja, uit die modderslyk van sonde en jou voete op die rots gestaan maak het, jy weet van daardie dag, wat hy jou lewend gemaak het, terwyl jy dood was in jou misdade en sonde. Jy weet van daardie oomblik wat jy die keuse gemaak het, en ek kies Jesus, dan weet jy vanaand, dan weet jy vandag, mag die Here jou help, dat jy seker maak. Kan jy daai plek vergelyk met hierdie plek?
En ons het toe ons gepraat het oor die poel van vuur. Hierdie man ly smarte in hierdie plek. Hy het 'n verskriklike dors. Hy het 'n verskriklike pyn. Hy kou sy tong. Hy kners op sy tande. Hy word gepynig dag en nag tot in ewigheid. Kan jy vergelyk? Kan jy so dwaas wees om nie vir Jesus te kies nie? O, ek pleit by u. Dink aan die lange ewigheid. Dink aan waar jy dit gaan deurbring. En kies vir Jesus. Hy wag vir jou vanaand. Hy nooi jou, hy sê, kom ons maak die saak uit. Moenie, dat dit vir jou te laat word nie. Jy moet dit nou doen. Want dis die mens bestem om eenmaal te sterf, en daarna nie 'n tweede kans nie. Dan wag die oordeel. Kies vir Jesus, en kies reg. Amen. En nou, Here, het ons aan die einde van die reeks gekom. Nou kan ons maar net introspeksie hou. Nou kan ons maar net weer en weer gaan oordink en bepeins. Maar die slotsom van dit alles, ons sal moet seker maak dat ons saak met die Here reg is. Seker maak, ons is gewas met die bloed van die lam. Seker maak, ons is weergebore. Seker maak, ons is u kind. Anders mis ons hierdie heerlike plek vir die ewigheid. Help dan, Here. Dankie Heilige Gees, u is die naprediker. Prys u naam. Amen.